Hallo. Hallo en welkom weer so by Farmspace. Ons is hier by Nampo 2022. Meerkat se kleiner as 145 kilowatt trekker of 145 en kleiner. Hy begin vandag amptelik. Roan gaan my meer vertel hoe lyk die goeders en wat doen hulle alles en hier's 'n paar goed wat jy lekker kan wen onder andere 'n dak bottel brandewyn as ek hom so kan stel. Roan, hoe lyk dit? Hey, toepie lekker jy man. Nee, aan die gang. Ek moet sê, sy meerkat kom nou nogal mooi deur agter, hoor. Hoe is dit? Kan jy hom daarom sien? Ja, kan ons daarom sien. Verduidelik my gou vinnig eerste ding voor ons by die veiling kom, meerkat. Vir jy as wat nog nie weet nie, wat doen julle? Man, ons is 'n online veilingsplatform wat hoofsaaklik in die landbou spesialiseer. So 'n boer het ons nou enige iets op die plaas, van 'n bees, 'n bok, 'n skaap, trekker, sy plaas, bakkie. So ons verkoop dit alles. Ons veil dit op en ons verkoop dit. En van die dag, jylle help my om van my goed ontslaat te raak. Net so, ja, ja, ons het al, ons het seker al so 250 veilings al gehou. Hierdie week word ons 2 jaar oud nou eers. So ons ervaar 'n geweldige groei wat vir ons regtig positief is. En ons het nou al meer as 18,000 verbruikers op die app en ja, ek dink dit is 'n lekker konsep en dit maak definitief vir die boere. Dink ek bring dit hulle ekstra geld in die sakkie ons wat veilings wil hou en dan kan mense van reg oor die wêreld inskakel en be. Nou vertel gou vir my, julle minder as 145 kilowatt trekker veiling of werk hierdie storie. Hoe as ek nou wil 'n trekker koop vir daarop is hoe maak ek? Man, jy laai die app af as jy hom nog nie het nie, dan registreer jy vir die veiling. So jy klik op en jy gaan klik op register, dan registreer jy dan sal ons jou approve as jy 'n regte koper is. En dan is daar alles wat jy wil weet van die trekker is daar op en jy kan selfs 'n afspraak maak om te gaan kyk na die trekker as jy daar iets is wat jy graag wil sien. Veiling hardloop hierdie hele week. Hy begin vanaand oopmaak tot Saterdag 12:00 en begin hy toemaak. Ek is op Saterdag 12:00 en begin hy toe deur die dag. Ja. So ek moet net te lank wag op daai ding. Right. En dan het ek 'n ander ding hier wat ek hierdie bottel brandewyn. Hoe maak ek dat hy myne is? Ja, Chupi. Dit is 'n 4,5 liter Buffelsfontein brandewyn. So almal wat op Nampo toe wil kom, al wat jy moet doen is, jy moet kom en jy moet net raai wat weeg die sonneblomsaad wat hier binne is sonder die houer. So jy kan hom optel en dan moet jy nou raai en dan skryf jy daarin en dan die ou wat die naaste is aan die einde van die week, hy wen die bottel. So ek gaan nou daar invul en try. Ja, nee, jy's welkom. Wat die enigste voorwaarde is, jy moet die app aflaai. Dis jou enigste reëls wat daar is. Moet ek hom weer aflaai? Nee, jy is alright. Ek dink jy het hom al aflaai. So nee wat, hoor hierso. Ja, en sterkte met die hele storie. Dankie vir al die goeders wat julle doen. Ek dink julle doen goed. Dankie Chubby, baie dankie. Ons sien uit. Right, so, meerkat hierso van Nampo 2022 af. Of jou bottel brandewyn, maak seker jy gaan daar op die veiling gaan kyk. Download die app. En dan kyk jy 'n bietjie daarso, like die trekkers en al daai goed wat beskikbaar is. Dis hier van Farmspace af. Lekker dik lig aan die agterkant. Tot volgende keer. Groete.